Hallo, ek is Sian Asher en vandag praat ons oor Handelinge 2. En ons kyk bietjie na die kerk in Handelinge 2 en hoe hulle dinge gedoen het. En ek dink dit is so relevant vir waar ons vandag is. So kom ons kyk bietjie daarna. Handelinge 2 vers 42 sê: They devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and of prayer. Nou, ons sien in hierdie skrif dat klomp verskeie nasies by mekaar gekom het op 'n daaglikse basis en hulle het saam brood gebreek. Hulle het saam community gehou en saam gebid vir verskeie goeders waardeur hulle gestoei het. As ons kyk na Handelinge 2 vers 4 en vers 43 tot 47 sê dit: Everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. They sold property and possessions to give to anyone in need. And every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Nou vandag kuier ons bietjie rondom die konsep van community en as ons dink aan die woord community, is hy eintlik gedeel in twee woorde. En die eerste woord is common en die tweede woord is unity. Nou dink net gou aan iemand wat jy baie goed ken of as jy vir die eerste keer iemand ontmoet, dan het ons 'n koneksie met iemand en die rede vir dit is omdat daar iets in common is. Daar's iets in gemeen wat ek met daai persoon het en ek kan connect met hulle. En dit veroorsaak dan 'n gevoel van eenheid, 'n gevoel van unity tussen jy en daai ander persoon. As ons kyk na die kerk in Handelinge 2, sien ons dat hulle by mekaar gekom het en hulle het iets verstaan van om saam te wees in community. Iets van ek het iets in gemeen met iemand en dit veroorsaak dan 'n gevoel van unity. Ons sien in vers 44 tot 46 dat die woord together 3 keer gebruik is. Dit beteken dit was regtig iets belangrik vir hulle. Hulle het iets verstaan van om saam te wees by mekaar. Nou ek het op 'n stadium in my lewe, toe ek baie jonk was, het ek saam met my tannie na selgroepe toe gegaan elke woensdag aand. En nie dat ek regtig verstaan het wat daar aangaan nie, maar ek het net die community so baie geniet. En toe op 'n stadium toe ek nou ouer is, toe besef ek dat ek regtig 'n begeerte het vir 'n selgroep, dat ek regtig 'n begeerte het vir ander mense se inspraak in my lewe. En ek kon nie verstaan van waar dit kom nie. En hierdie maak nou soveel sin dat dit 'n menslike begeerte is om deel te wees van 'n groep mense wat saam met jou journey oor iets of saam met iemand, 'n mentor dalk wat saam met jou 'n pad stap. En as mens nie hierdie roete gaan nie, dan kan ons baie vinnig onsself isoleer. En ek praat nie nou van quarantaine isoleer nie, ek praat eintlik van emosioneel of spiritueel isoleer. En dit is so belangrik om te verstaan dat ons nie onsself emosioneel moet isoleer nie, want daar is mense daar buite wat wil omgee vir ons, wat saam met ons deur ons goed wil gaan, wat saam met ons wil bid. En ek dink die verwagting is andersom ook. Ons is daar om ander mense ook sterk te hou in hierdie moeilike tye, om daar te wees vir mense, om saam te bid, saam met mense. Ek onthou op 'n tyd in my lewe het ek so groot begeerte gehad om deel te wees van 'n community group. Die rede vir dit was, ek het myself so geïsoleer, emosioneel en geestelik, dat ek gevoel het, ek het nodig om 'n mentor of 'n groep in my lewe te hê, wat saam met my kan bid en saam met my deur hierdie goed kan gaan. Okay. Ek wil jou aanmoedig, as jy nog nie deel is van 'n community groep, of nie 'n mentor in jou lewe het nie, dat jy regtig dit intentioneel sal aanpak in hierdie volgende seisoen. Veral met alles wat aangaan in ons wêreld. Mens wil nie alleen deur die goed gaan nie, mens wil mense om jou hê, om saam met jou te bid en saam met jou deur hierdie goeders te gaan. En ek wil jou ook uitdaag om nie moedeloos te raak nie, maar om die lig in hierdie wêreld te wees, ten spyte van wat om ons aangaan. Om uit te gaan en regtig uit te reik na mense wat dalk nie die Here ken nie, wat dalk nou die ideale tyd is om hulle te lei na die Here toe. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons net U kan vertrou en dat ons kan weet dat U klaar die pad voor ons uitgestap het. En ek bid dat ons net sal vir U luister in hierdie volgende tydperk, dat ons nie vrees sal hê nie, maar dat ons sal weet dat U is die een wat ons lei. Ek bid dat ons net kalm sal bly en dat ons regtig net U leiding en U wysheid sal volg. Ek bid dit in U naam alleen. Amen.